Hierdie is Landbou Weekblad se weervernoot video vir Oos-Vrystaat. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 775 mm reën gehad, 68% meer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 2,1 grade. Die hoogste is 18,9 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 14 grade, matig en binne normale grense. Met die laag onder 3 grade is daar 'n ryprisiko op sensitiewe blokke en jong aanplantings. 40 mm reën word die week verwag. Trekkertoegang en bespuiting raak moeilik totdat lande weer opdroog. Die ergste winddag is Sondag met ongeveer 24,5 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Nog 4 dae die week raak ook 15 km/h of meer. Kontroleer windsnelheid op die dag self voordat jy spuit, asook windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T. Verdampen is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Dinsdag hoog wees, dus is swamdruk hoog. Onder die toestande versprei swaminfeksies vinnig op vatbare blokke. As jy een saak doen, oorweeg dit om die stil weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.